Natural Health Resources, leading ozone sauna company in South Africa. Welkom terug op die Groot Ontbyt en ons gesels weer oor die wonderlike effekte van ozoon op jou gesondheid en ek verwelkom vir Jaco en Marnitz van NHR. Goeiemôre menere. Môre Jean. So NHR Natural Health Resources, julle spesialiseer in ozoonverrykte produkte. Wat presies behels dit nou weer? Weet jy so en as luisteraars mooi kan verduidelik, die kykers mooi verduidelik, jy weet almal weet die chemiese samenstelling van suurstof is O2 en dan ozoon is O3 verrykte suurstof. Nou as gevolg van besoedeling kry ons liggaam nie meer voldoende gehalte suurstof nie. Ons liggaam benodig 40% suurstof op cellulaire vlak om reg te funksioneer. In die atmosfeer 21% suurstof beskikbaar. Op sommige plekke so laag as 8-12%. En ons liggaam is geskape om homself te genees. So as ons hierdie tekorte kan aanvul, kan my liggaam baie beter funksioneer. Nou mense se vraag is altyd, hoe kan dit my help? Presies hoe werk hierdie proses? Jy sê, as ons kyk na die voordeel, laat geweldig klink om voordeel, maar kom ons lig net so 'n paar uit. Al ons selle, ons liggaam word verryk met energierike suurstof, hier verrykte suurstof. Dan kry my selle baie meer energie en kan hulle baie beter funksioneer. Dan kan my immuunstelsel verbeter. Ook die produsering of die aktivering van my witbloedselle vermeerder. En aan die einde van die saak is dat my liggaam beter teen liggaampies kan vorm. As my liggaam beter teen liggaampies kan vorm, kan my liggaam baie beter beklei teen kieme, bakterieë, virusse en alle siektes. My bloedsirkulasie kan verbeter. Veral ons diabetes, daai voete wat so brand, voete wat doodgaan. Kangeroen gevorm word, wonde wat jy wil genees, jy kan baie baat vind. Ons detox die liggaam baie effektief om van daai gifstof ontslae te raak. Met ander woorde, as ons liggaam kan verryk met hierdie suurstof, hierdie tekorte kan aanval, kan my liggaam met baie beter die oorsaak van probleme aanspreek, dan hoef ons nie so baie geld as wat hier op simptome te behandel nie. En ek hoor dis ook baie goed voorkomend van aard baie om baie goed te behandel. Maar net vertel bietjie, ek hoor jy het lekker spesiale pakkette op die groter sisteme. Ons het verseker so en as die groter sisteem kan jy natuurlik vir huis gebruik of ons raai die kykers aan vir 'n gesondheidskliniek te stig of natuurlik jou eie kliniek te stig met die ozoonbehandeling. Nou dis die 8-in-1 terapie soos die kykers nou sien op TV wat die 8-in-1 houket is. Nou die houket het 8 funksies, 8 verskillende pakkette wat jy 'n pasiënt of 'n kliënt gaan vra. Is natuurlik twee ozoongenerators wat binne kan die stelsel ingebou is. Een is vir insufflasie, so enige plek waar 'n gaatjie is, gaan die pypie in. En natuurlik is die een generator is dan transdermies deur die vel soos Jacques nou verduidelik het wat jou soen deur jou vel optrek. Dan natuurlik het hy ultraklankbehandeling. Dit is al 'n golf wat deur die liggaam gesit word, natuurlik met enige fisioterapeute bikineticiste gebruik. Hy het elektromagnete ingebou binne kan die stelsel met frekwensiebehandeling van die brein af na elke orgaan of elke spier toe binne kan die liggaam. En dan natuurlik het hy ook 'n hartmonitor op wat jou hartrate meet op dieselfde tyd wat hy binne kan die stelsel sit. So weet jy het nie hartverwante siektes nie, is daar absoluut geen neeweffekte binne kan die stelsel nie. Hy werk met 92% kwaliteit suurstof wat oorgesit word oor soon wat jy binne kan jou liggaam inkry. Nou vir die behandeling is fantastiese behandeling as jy die kapitaal het om so uitleg te maak in 'n besigheid. Daar's geen royalties van ons maatskappy wat jy elke maand moet betaal nie. Betaal 'n eenmalige bedrag en jy hardloop jou eie gesondheidskliniek in jou area of in jou stad by waar jy is. En dan kan jy vir ander mense ook hierdie wonder van ozoon verskaf. Ek hoor die gewilde, dis 'n moeilike woord, cryolipolysis by mense. Wat is dit? So en dis letterlik, weet jy, daar's net een woord hulle noem liposuction. Hierdie is liposuction sonder 'n mes. Nou daar's twee in Suid-Afrika ingebring, basies in Pretoria ingebring, een is in Brooklyn, een is in Woodhill, waar mense al behandeling gee vir hierdie, dis fat freezing. So wat hulle doen is dis 'n suction wat jou vet vries. Na jou vet gevries is dan gebruik hulle laserterapie. Die laserterapie maak daai selletjies stik en as jy op die dieet gaan, dan verdun jy vetsel, jy verwyder hom glad nie. Dis hoekom as jy dieet gaan, verloor jy 2 kg, klim jy af van die dieet af en tel jy eweslik 4 kg op. Dis mos hoe dieet werk. Nou hier verwyder jy heeltemal ons vetsel wat jy uit urineer of natuurlik uit sweet. So dan gebruik ons RF natuurlik om 'n vloeistof te maak van daai vet en dan gebruik ons natuurlik die cavitation wat dan basies om uit die liggaam skei deur die niere en deur die lewer om hom basies uit te detox uit die liggaam uit. So dis 'n fantastiese middel om te gebruik en fantastiese middel om te gebruik natuurlik in 'n gesondheidskliniek. Gemeet aan hoe vinnig julle moes praat om al hierdie inligting te deel, kan ek hoor daar's baie voordele aan al hierdie goeders. Baie dankie dat julle kom kuier het, hoor. SMS sommer nou NHR na 49905 is R1.50 SMS of besoek nhrozone.net. Natural Health Resources, leading ozone sauna company in South Africa.